Lemoenvlei maatjies, baie welkom by vandag se lesie. Vandag gaan ons leer oor die A-klank. Kan jy die A-klank uitspreek? Kom ons sê dit 5 keer. A, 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 A. Kom ons kyk na voorwerpe wat met 'n A-klank begin. A, A, appel. A, A, arbei. A, A, asblik. A, A, 8. A, A, arm. A, A, akkedis. A, A, apie. A, A, aarde. Kan jy nog A voorwerpe in jou huis vind? Kom ons kyk na die ry letters. Kan jy die A-klankies herken? Ons gaan begin by die begin van die rytjie. Daar is 'n A-klank aan die begin. Kom ons beweeg aan. Dit is nie 'n A-klank nie. Dit is nie 'n A-klank nie. Daar is 'n A-klank. Nog verder. Dit is nie 'n A-klank nie. Nie 'n A-klank nie. Nie 'n A-klank nie. Is die volgende een 'n A-klank? Baie mooi, dit is 'n A-klank. Dan is daar nie 'n A-klankie. Daar is sommer 2 A-klankies. Nie 'n A-klankie. Daar is 'n A-klank. Daai is nie 'n A-klank nie en daai is nie 'n A-klankie. Onthou om dit te oefen by die huis. Ons gaan nou leer hoe om die A-klank te skryf. Maatjies, eerste moet jy na mamma en pappa toe gaan en vir hulle baie mooi vra om asseblief vir jou 'n groot letter A te teken. Hulle kan selfs een van die internet kry en dit vir jou uitdruk. Vra vir hulle om vir jou 'n groen kolletjie te maak vir die beginpunt en 'n rooi kolletjie vir die einde. Ons gaan eers dit met ons vingertjie oefen en ons gaan 'n rympie sê terwyl ons dit doen. Sit jou vingertjie by die groen kolletjie om te begin. Ons sê om die pieringkie, op en af. Kom ons probeer nog 'n keer. Om die pieringkie, op en af. Jy kan dit in die lug oefen, in die sand en jy kan selfs een bou met klei. Wanneer jy genoeg geoefen het, kan jy jou potlood of 'n uitdraaikruit kry en by die groen kolletjie begin en dit skryf. Kom ons probeer. Ons sê ons gaan om die pieringkie. Ons gaan op en al die pad af by die rooi kolletjie. Maatjies, dit is die einde van vandag se lesie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Ek kan nie wag om julle te sien vir die volgende lesie nie. Tata!